bespotting, mislukking, dronkelap, daggaroker, tikkop, die street king, Fab Soul, die lokasie rap. My naam is Fabricius Jacobs en my storie is 'n storie van hoop. My storie is 'n storie van liefde. Dit is 'n storie van mislukking, maar dit is 'n storie van genade en dit is 'n storie van tweede kanse. Ek is gebore in die stowwerige strate van Posdien, Posmasburg, 'n klein dorpie in die Noord-Kaap. En ek is 'n gemiddelde jongman wat in 'n gemiddelde kleerlinghuis opgegroei het. Gemiddelde uitdagings. In 2001 was daar 'n groot verandering in my lewe. In 2001 toe moes ons Pretoria toe trek. Daai jare toe ons daar nog nie werk in Posmasburg het, toe moes my ouers in Pretoria gaan werk soek en hulle het vooruit gegaan in 2001, toe moes ek trek na hulle toe. Kyk, ons is Posmasburgers, gebore en getoe, en Fabricius ook is in Posmasburg gebore, en daarom identifiseer ons sterk met Posmasburg as hometown of dan 'n sogenaamde tuisdorp. Maar natuurlik in die vroeë 90's, toe ons nou, die ouers, toe ons nou klaar gemaak het met skool, was Posmasburg maar 'n klein dorpie met relatief baie min ekonomiese aktiwiteite hier, en die stootfaktore was meer as die trekfaktore. Met ander woorde, die faktore wat jou uit Posmasburg uit sou stoot om 'n beter lewe elders te gaan maak, was groter geweest. So ons het dan Pretoria toe getrek. Skryf hulle my in by die skole daar en alles is goed. Dit gaan goed. Ons is gelukkig. Die toekoms is blink. Ek onthou in 2001, aan die einde van die jaar toe ek graad 1 was, kry ek 'n sertifikaat. En op die sertifikaat staan, daai tyd toes my naam nog Jorsie. Op die sertifikaat staan Jorsie Jacobs, beste presteerder in graad 1A. My ouers was baie trots. Ek kan nie noodwendig definitiewe of 'n duidelike eerste keer oproep in my geheue nie. Ek weet net dat hy toe hy begin skool gaan, onmiddellik van sy junior grade was hy beste presteerder gewees. En natuurlik maak dit 'n ouer se hart altyd trots, veral binne 'n vader-seun. Binne die vader-seun verhouding is prestasie dalk partykeer onregverdige, maar 'n noodwendige verwagting. Elke pa wil graag hê sy seun moet goed doen. Ek was nog klein, so ek kan nie regtig sê was ek trots of hoe ek gevoel nie. Maar ek weet my ouers was baie trots. En so gaan die tye aan en ek leer speel toe rugby in Pretoria. Ek raak toe involved of betrokke in atletiek en in alle verskillende sportsoorte. 2002 gaan die jaar uit en op die einde van 2002 was ek het so 'n foto waar ek 'n trofee het en waar my ouers langs my is. My ouma is ook in die foto. En op die sertifikaat staan Fabricius Jacobs, beste presteerder in graad 2. In ander woorde, ek was die toppresteerder daai jaar in my graad. En my ouers was bly. My ouers het 'n blink toekoms vir my voorspel. Alles was happy en alles was jolly. Ek het toe ook, soos die jare aanstap, met ek elke jaar my sertifikaat huis toe gevat. So het ek ook van graad 3 af, toe ons nou die volle rugbyveld begin speel, toe word ek rugbykaptein. En dit was 'n wit skool, so dit was ook 'n groot achievement om rugbykaptein te word. En so het die leierskap vermoë of leierskap in my geontwikkel. As 'n vader wat 'n seun grootmaak en 'n vader wat 'n enigste seun grootmaak en 'n eniggebore seun, was dit vir my pertinent baie belangrik dat daar twee
kwaliteite was wat ek in Faber wou aktiveer en ontwikkel vanaf 'n vroeë ouderdom. En daar was intensie agter my opvoeding van dan my seun gewees. Ek het doodseker gemaak dat hy baie goeie kommunikasievaardighede het. Dit is my persoonlike mening dat 'n goeie kommunikator in enige konteks geag word 'n leier. En ek het geweet ek moet doodseker maak dat hy in enige konteks vir homself goed kan uitdruk. So dis die eerste kwaliteit wat ek in hom ontwikkel het en wat ek dan ook in hom vaardig gesien het. 'n Tweede belangrike in Latyn sê ons sine qua non, 'n sine qua non, 'n essential prerequisite, 'n noodwendige voorvereiste wat ek voel enige jong seun moet hê om jou te laat geld in 'n samelewing is leierskap eienskappe. Dit is baie belangrik dat as ons seuns groot maak, dan moet ons hulle toe en ontwikkel om leiers te wees. En ek het daarom ook hierdie kwaliteit in Fabricius wakker gemaak, die dormante kwaliteit in hom, om doodseker te maak dat as hy eendag opgroei, dat hy 'n leier in enige konteks sal wees. Ek het 'n definisie van leierskap waarmee ek werk. Leierskap is die vermoë om 'n groep na enige doelwit toe te beweeg. Dit is my definisie van leierskap. Daar moet 'n groep wees. Hierdie groep kan 'n sokkerspan wees. Hierdie groep kan 'n gemeente wees. Hierdie groep kan 'n interkerklike jeugbeweging is soos wat hy nou lei en soos wat hy ook in sy hoërskoolloopbaan gelei het. Daar moet 'n groep wees. Jy moet hierdie groep lei om 'n bepaalde doelwit te wees. Kom ek sê byvoorbeeld, julle is 'n sokkerspan en julle wil die eindwedstryd wen, dan moet die leier die groep, die sokkerspan kan beweeg om daai toernooi te wen. En dit was vir my belangrik om hom as 'n leier te ontwikkel. En beide hierdie eienskappe van 'n vroeë ouderdom af het ek gesien in Fabricius 1, die vermoë om te kan lei en die vermoë om op te kan lei. En dan nommer 2, uitstekende kommunikasievaardighede en dit sluit in geskrewe sowel as gesproke kommunikasievaardighede. Ja, in graad 7 om nou 'n bietjie vinniger te beweeg, in graad 7 gebeur daar groot dinge en die jaar kry ek Gauteng Noord atletiekklere. Dit is as jy 'n sekere aantal reise, 'n sekere posisie aanhaf en aan die einde van die jaar kry ek 'n tracksuit waar Gauteng Noord op staan en my naam is opgeborduur en alles. En my ouers is verskriklik trots. Die toekoms lyk mooi. Die toekoms lyk blink. Ons was nog altyd kerkmense. Al wat ek geken het van kleins af. Van my beste oomblikke was wanneer die jeugseuns en die jeugdogters bymekaar kom by ons huis. My pa en ma was jeugleiers, hulle was baie jong daai tyd. Ek was baie klein, ek was nog eers 'n tiener. So as hulle by ons huis bymekaar kom en hulle kom oefen, of hulle kom speel keyboard, of hulle kom sing, of hulle kom hang net uit, dan kyk ek so op na hulle. Die atmosfeer was altyd lekker, die klank was altyd lekker, die geur was altyd lekker en die ervaring was altyd lekker en dit was altyd skoon. En dit is iets, dit is 'n tradisie of dit is 'n gevoel wat ek sal graag wil in my eie huis eendag oordra aan my familie, aan my gesin. My pa se jonger broer, Francis Jacobs, affectionately known as Master. Hy was altyd so 'n groter broer van my. Toe ek klaar maak met skool, toe kom trek hy na ons huis toe en het in ons huis gebly. Ek het opgekyk na hom. Hy was 1 nugter, 2 skoon, 3 het hy altyd aantreklike jong meisies gehad. Ek onthou hy het so goue watch gehad, hy het 'n Samsung D900 gehad en hy jare was dit lekker gadgets, dit was lekker toys. Hy was 'n trongbewaarder en hy was vir my die voorbeeld, hy was vir my die beeld. En hy was baie manierlik en het homself goed gedra as 'n seun in ons huis. Ek het nie 'n ouer broer nie, maar hy was soos 'n ouer broer en is nog steeds vandag soos 'n ouer broer vir my. Ek is baie lief vir hom en ek het altyd baie opgekyk na hom. Die Jacobs gesin is 'n baie knus familie. Ons is 'n baie nabye familie of gesin eerder. Ons is 'n baie intieme gesin en ons doen graag saam. Ons lag graag saam. As ek reflekteer oor die saam doen oomblikke spesifiek vanuit die bril Fabricius deur spesifiek na Fabricius te kyk,
Dan sal ek sê die mooiste historiese oomblikke was altyd Fabricius was nie net 'n knap akademiese student nie, maar hy was 'n uitsonderlike atleet geweest. So die mooiste oomblikke wat ons gehad het was of hy het rugby ook gespeel. Ons was nog nie so lief om rugby saam met hom te gaan kykie, maar hy was rugby kaptein geweest, loskakel gespeel, vleuel en daai tipe van ding. Maar veral die saamdoen sport wat ons die meeste as 'n gesin geniet het, was die oomblikke as hy aan atletiek deelgeneem het. Hy was 'n naloper, 100 meter, pragtig gedoen. Ons het geweet eerste plek is sy posisie en dit was as ek oor my lewe terugkyk, die jong seun, die skoolseun Fabricius, was dit van die mooiste oomblikke wat ons gedeel het. In sy hoërskoolloopbaan het hy interkerklike jeuggroep El Shaddai begin en dit het ook mooi oomblikke, sanghande, toere wat ons onderneem het. Dit het ook mooi saamdoen oomblikke met Fabricius geskep. Maar natuurlik gesels ons nie vandag oor Fabricius die atleet nie. Ons gesels ook nie oor Fabricius die akademiese presteerder nie. Ons gesels ook nie oor Fabricius die uitnemende jeugleier nie. Ons onderwerp vandag is Fabricius die dwelmverslaafde. Die tyd wat ek nou regtig begin, daai wat ek weet my vermoedens was bevestig dat Fabricius wel iets gebruik het, was die dag toe ek daggapitte in sy broeksak gekry het. Ek was besig om sy wasgoed te was. Hy het daai tyd in Pretoria gestudeer. So die oggend toe konfront ek hom en ek sê vir hom, Fabricius, ek sien jy het daggapitte in jou sak gekry. En hy sê toe vir my daai spesifieke oggend, nee, dis maar hy gebruik maar dagga occasionally. En ek sê vir hom, maar behalwe nou die feit dat jy vir my sê jy gebruik dit occasionally, sê ek vir hom, maar daar sekere tekens ook, daar sekere goed aan jou wat nie meer dieselfde is. Jy onder andere, jy tel die gewig op, jy hygiënies as jy besig om agteruit te gaan. 'n Mens ken mos maar jou kind. En hy het maar bly afgestry en iewers toe raak ek en hy in 'n ewige argument betrokke. En soveel so dat hy die oggend voel hy gaan sy sak pak en hy gaan terug Pretoria toe. Ja, en so vir my was dit maar 'n moeilike stryd geweest. Ek het vir my gesê, die kind sê dis maar occasionally wat hy maar weed gebruik en iewers het ek my gedwing om te glo. Maar ek het geweet, dit is nie occasionally, soos ek sê, daar's tekens wat vir jou wys, daar's tekens wat vir jou sê. En my vraag was, is dit net dagga of wat anders nog by? En so het ek maar met hy vrees gelewe en met hy onsekerheid gelewe, want ek kon sien dat Fabricius hy het vir my gelieg en ek kon sien dat hy dag by dag agteruit gegaan het. En soos 'n moeder, maar as jy glo maar die beste en jy hoop maar vir die beste, ek maar gehoop en geglo, dis maar net occasionally soos hy vir my gesê het. Maar soos ek sê, daar was signs wat vir my gesê het, dit kan nie occasionally wees nie. En so die tyd maar aangestap en ek het maar altyd met hy geworstel, tot op 'n dag waar ek nou vir my man gesê het, ek is doodseker dat Fabricius wel dagga gebruik, maar ook nie net dagga alleen nie. Daar was tekens soos byvoorbeeld konstant sy neus en sy lippe. Sy neus was konstant rooi, lippe was altyd droog en 'n bietjie effens gekrak. En so toe kom hy altyd gevra, Fabricius nou die rooi neus, dan sê hy vir my, hy het 'n probleem met die neus. En dan sê ek kom altyd, maar wanneer jy 'n probleem met die neus begin kry. En maar toe het ek later, soos 'n mens nou maar is, op my eie, het ek ook maar navorsing begin doen. Ek het bietjie gegoogel, ek het 'n bietjie research gedoen, en ek het vir myself gesê, so, ek onthou eendag toe kyk ek, op Google, sien ek 'n prentjie van iemand wat tik gebruik. En daai aan toe wys ek vir my man, en ek sê vir hom, dieselfde simptome en die signs wat die persoon het, is aan dieselfde simptome en die signs, die tekens wat ek nou by Fabricius sien. En vir my was dit was soos koue water in my gesig. Ek onthou, ek het net vir my gevra,
en vir die Here gevra, Here, hoe lank, hoe ver gaan Verbruisies gaan met dit? Hoe gaan die einde van alles wees? Want ek het geweet hy's nou met hardcore dwelms te doen. Kyk, daar ons het groot geraak in 'n era waar ons geweet het, baie van ons familielede, ooms het dagga gebruik. So, dit was eintlik maar 'n dwelm wat ons maar altyd geweet het, is maar mellow. En maar tik was nou 'n ander verskynsel en ek weet en dat dit my so ek was so angsbevange want soos ek lees en lees sien ek dat as jy tik gebruik dan begin steel jy later om jou gewoontes te fiet en so ek het daaraan met daai vrees gelê en vir myself gevra want toe is my kind op pad en dit was so ewig dat dit later die dwelmmisbruik van hom my gesondheid begin affekteer. Ek onthou daar's ander wat ek met asyn by my kop en inslaap, Edkodolpille. Daar was tye wat ek dokter toe moes gaan het, want dan was ek baie hewig onder stres. En dan het ek dokter toe gegaan. So dit was vir my baie moeilik, soveel so dat my man eendag met my gepraat het en vir my gesê het, ten spyte van 'n ouer se 'n poging om jou kind die beste te gee, die beste opvoeding, alles wat jy vir jou kind kan gee, ten spyte van daai pogings wat ons as ouers soms aanwend, kan daai pogings misluk. En hy het vir my gesê, ons het nog 2 dogters. En hy het vir my gesê, dit gaan unfair wees teenoor ons 2 dogters, om my die voorbeeld gemaak en vir my gesê, die ander een gaan binnekort, ons tweede oudste gaan binnekort matriek wees. Toe sê hy vir my, dink nou net as jy nou 'n strook gaan kry, hoe gaan stap jy daarin by Chandra se matriek afskeid? En hy het vir my gesê, ek dink dit gaan unfair wees teenoor Chandra, want Verbruisies is ons besig om jou af te trek saam met hom. En dit was vir my 'n baie moeilike aand gewees. Ek dink, ek het lank stil gebly en ek het hom gevra, nou hoe gee 'n mens op jou kind? En hy het vir my gesê, maar dis unfair. En hy sê vir my, jy slap Verbruisies, jy staan Verbruisies op. En hy sê vir my, jy het ander 2 kinders wat jy ook nodig het. En hy sê vir my, onthou jy toe Verbruisies op laerskool was, ewen op hoërskool, want alles het na hoërskool begin. En hy sê vir my, ons het ons beste vir Verbruisies gegee. Hy het ons gekry as gesonde ouers, ons kon oral met hom gaan, sportvelde toe, ons kon met hom gaan as hy op verhoor staan en hy moet sertifikate kry. En hy sê vir my, maar dit gaan unfair wees teenoor my ander meisiekinders, as jy dit nie vir hulle ook kan gee nie. En, maar ek het daaraan vir die Here gesê, ek weier, ek is nie bereid om op te gee op my kind nie, want soos julle die storie sal hoor, was dit 'n kind wat ek geweet het die potensiaal wat binne in hom was. Ek het geweet wie is die. Bosmasburg se mense het miskien baie van hulle het gesien as 'n tikroker, maar ek wat sy ma is wat hom groot gemaak het gesien. Ek het geweet wie is die en ek het baie kere vir hom gesê, ek onthou, ek het eendag toe sê ek vir hom Verbruisies, ek soek 'n geleerde kind. Ek het vir hom gesê, ek is daar waar ek vir die Here vra en vir die Here sê, ek soek 'n soube kind. En het maar daar gelê, ek het amper sy lewendig dood op 'n bank lê, en ek praat met hom en ek sê vir hom, ek soek net 'n nigter kind. Ek sê vir hom, grade en die ander goed te gaan self kom, if it's meant to be, dan sal dit self kom. En ek sê vir hom, ek soek net 'n nigter kind. En ek het vir die Here gesê, ek weier om op te gee. Ek onthou, ek het eendag, ek so 'n foto waar hy so in die rugbybol op die rugbyveld hardloop en ek is die dag alleen by die huis. En na die dag vat ek hy foto en ek begin bid in die huis en ek sê vir die Here, Here, U het hierdie kind aan my gegee en het sekere kwaliteite in hom ingebou. En ek sê vir die Here, Here, ek vra sy lewe terug. Dwelmmisbruik is kompleks. Dwelmmisbruik is gecompliseerd. En daar was natuurlik baie foute wat ons ook gemaak het. Toe Verbruisies uiteindelik uit die rehab kom,
het ek hom spesifiek as 'n vader, because as 'n pa is ons vinnig met woorde, ons hanteer goede met woede. En daar was baie woede gewees. Verskriklik baie woede. Because goede verdwyn, dinge balansie. Fabricius het nie noodwendig gesteel nie. Hy het nie noodwendig van ons selfoon en ons goed het in die huis verdwyn nie. Maar hy het van homself gesteel. So ons het altyd vir hom mooi klere gekoop. Soos hulle sal sê, klere met ontwerpersname. Hy was maar altyd 'n smart dresser en ons het dit vir hom gekoop en hierdie klere kon net nie hou nie. As dit sneakers was of T-hemde, het dit verdwyn. Sodat dit baie woede, hy self het baie woede in hom rondgedra, so hy het maklik, wanneer daar konfrontasie was oor sy moontlike dwelm gebruik, het hy maklik tot enge om toegesluit. Hy het hom as te ware toegesluit agter woede bye. En die vader-seun verhouding het dan baie skipbreek gelei, omdat geweld ook my manier was om te probeer om agter die kap van die byl te kom. Want dis 'n komplekse ding, is iets wat jy verstaan nie. En dit eskaleer daai ketting van woede. Nie net was ek woedend met hom nie, sy ma was woedend met hom, hy was woedend vir ons. Hy was woedend vir homself omdat hy vasgevang is in hierdie verslawing, maar hy was ook woedend vir ons omdat ons nie op die regte manier met sagtheid en met begrip en met ontferming na hom toe kon kom nie. So daar was hierdie verskriklike konfrontasies gewees. Twee wat ek altyd sal onthou is eendag toe hy by die tweede universiteit was, toe ons hom weer gekonfronteer het oor moontlike dwelmgebruik. In die begin was alles onskuldig geweest. Jy begin drank en dan raak dit van en jy drink meer en dit raak meer van. Jy kry meer vriende, jy gaan meer uit, jy raak meer sosiaal en dit is wat jy nou gewoond raak aan. Dit begin onskuldig, maar ja, dit raak 'n gewoonte, dit raak 'n gewoonte, dit raak 'n gewoonte en dit raak 'n gewoonte. En tydens jy dronk raak word ander goed ook dan aan jou voorgestel. Aan my was eerste, voor ek harddrugs begin het ek eers begin dagga rook. Ek onthou die eerste keer toe ek rook, toe sit ek by Posdien biblioteek. Dit was een van die groot rookspots daar, maar ek was die spesifieke dag obviously nie daar om dagga te rook, maar daar het 'n groep ouens gesit en omdat ek oorig was of nie bang was nie, met hulle so 2 liter bottel gehad en die zolletjie was bo op die 2 liter bottel vasgemaak. En ek sê hulle, kom ek try man, kom ek try. Julle lag dan nou lekker en dit klink lekker. Kom ek probeer. En ek onthou ek vat so 2, jy druk so die bottel en dan trek ek die zolletjie en ek vat 2, 3 puffs. En ek sê nee man, ek voel niks nie. Ek voel niks nie en hulle sê nee, rook nog. En so 3 tot 5 minute daarna onthou ek. Ek sê hulle, julle respek vir my nie. Dit is die grootste grap en toe sit waar die feeling begin inkiek. Ek sê hulle, julle respek vir my nie, dan lag ons. Julle respek vir my nie, dan lag ons. En so sê ek my ander vriende, wat nou nie die dag saam met my was, dat ek nou dagga gerook het en ons moet dit weer probeer. Van hulle het geken al, van hulle nog nie geken nie. En so is dit nou net die drankie. Elke keer wanneer daar drank betrokke is, dan word het nou dagga gerook. En dit is maar 'n tipe snowball effek. Dit is 'n tipe snowball effek. Later toe raak die feeling van drank nie genoeg nie, maar dan moet dat dagga by is. Die dagga laat slaap jou bietjie lekkerder op daai stadium. Die dagga laat eet jou bietjie lekkerder op daai stadium. Die dagga laat lag jou bietjie lekkerder op daai stadium. Tot jy op 'n stadium kom waar jy nie sonder die dagga nie. Wanneer jy hulle noem dit kop skiet. As jy opstaan wil jy jou kop skiet. Jy wil dagga rook. Voor jy slaap in die aand wil jy dagga rook. Die normale grappe, die normale lewe, die normale patrone en rotines maak nou nie weer sin nie. Alles gaan oor dagga. En ek onthou, ek gaan toe met die slegte gewoontes universiteit toe en
Glo my, ek het die vermoë om te slag, maar omdat ek hierdie slegte habits het van dronk raak. En ek raak nou nie net dronk vir fun nie, en ek rook nie net dagga vir fun nie, maar ek doen dit om te cope. Ek doen dit om in te pas. Ek doen dit om 'n feeling te entertain, tipe mens te word wat ek kan is as ek nugter is. In 2014 gebeur 'n life defining en 'n life changing ding. Ek onthou dit was so mid-September. En die aand is ek so dronk en so gerook aan die dag dat ek nie meer kan nie. Ek lê nie op die agtersiet van 'n blou Golfie en my braas bring my huis toe, maar op pad huis toe sê choose nommer 1 met dat. Jong, as jy van hierdie lyntjies snyf, as jy van hierdie ket deur jou neus optrek, dan is jy nou wakker, dan is jy nou nugter en dan jy nou weer krag om die aand saam met ons aan te vat. En ek onthou daai aand soos gister, van daai aand het my lewe verander. Daai aand is die rede hoekom ek nou sit en met julle praat. Daai aand trek ek 'n lyntjie, ket, en my lewe verander. Ek choose nommer 1 het nie gelieg nie. Onmiddellik toe ek die lyntjie ket trek, het ek nugter geword. The feeling was surreal. The feeling was hyper. Dit het gevoel ek dans beter. Dit het gevoel ek lag beter. It felt like I was more entertaining. Dit het gevoel asof ek 'n social butterfly is. Krag behoort aan my. Die entertainment behoort aan my. Ek choose dit nie gelieg nie. Maar wat ek choose my nie gesê het is dat van daai aand af dat my lewe nooit weer dieselfde gaan wees. En ket is amper soos die beste hoe jy hom kan beskryf, soos 'n voeltjie. Jy vlieg, hy vat jou daar en dan los hy jou daar. Hy vat jou daar en dan los hy jou daar. En soos met die drank en soos met die dagga het daar nou ket bygekom. So voor ek vir Bryces Jacobs kan wees, as ek 'n dronklap, voor ek vir Bryces Jacobs kan wees, as ek 'n dagga roker elke dag. En elke naweek wanneer ek kan en wanneer die geld daar is, dan het ons ket gerook. Nou het ek nie net drugs gebruik of dronk geraak of dagga gerook, omdat dit fun is nie. Maar in die tyd het my loopbaan stilgestaan. In die tyd het my familie lewe, my normale routines het agteruit gegaan. Ek het nie ge-worry oor hoe ek lyk nie. Ek het nie ge-worry oor van waar ek kom nie. Ek het nie begin worry oor wie my ouers was en wat hulle vir my beteken nie. Ek het ge-worry oor die slegte habit wat ek moet feed. Ek wil dronker raak. Ek wil hoor as hoog raak. Ek wil meer van die ket rook. Dit het so erg geraak dat ek toe nie op universiteit klaarmaak in Pretoria nie en ek raak 'n varsity dropout. En ek kom in 2015 Posbusburg toe en ek word 'n lokasie rapper. Ek lewe tussen die shanties in Posdien en daar waar ons lewe word ket gerook, dagga gerook en dronk geraak en musiek gemaak. En op daai stage lieg ons onsself dat ons vorentoe gaan en die regte besluite maak. Maar dit was nie die waarheid nie. Ek het nou gerook, ek het nou gedrink en ket gesnyf om myself te wees. Nie om weer die street king te wees nie, nie om 'n social butterfly te wees nie, nie om snaakser te wees of beter te voel nie. But I now use substance to be myself. Dit was 'n masker wat ek agter weggesteek het. Dit was baie hartseer, dit was baie lonely geweest. Een van die seerste moments is as jy so gerook het die hele aand en die hele tuckshops is toe en so dan sou ons voor 'n tuckshop op staan en twaksol, hulle noem dit 'n twaksol. Alle ou stompies wat die mense gerook het bymekaar maak en gooi ons dit so op 'n hoop en ons vat 'n Rizla en ons rook 'n twaksol. Dis 3 of 4 in die oggend. En dit was baie hartseer, dit was baie lonely om nou te rook, om nou te drink, om nou hoog te raak. Nie omdat jy dit like nie, maar omdat jy nie iets anders ken nie. Omdat jy 'n failure is, omdat jy 'n mislukking is, omdat jy bespotting is. Ek onthou eendag toe maak die braas 'n WhatsApp groep
Ons is almal gerook van ket en ons noem mekaar ketkoppe. Ons wil nie slaap nie, ons kan nie slaap nie. Ons ken nie wat dit is om nugter te wees nie. Ons het nie doel nie. So drugs vind altyd plaas in die donkerte van die nag. Dit gebeur mostly diep waar daar min mense is, waar daar min beweging is. My groot rookplek was Posdien Shanties gewees. Ek het ou nag aimlessly rondgeloop tussen die Shanties. Ons het die kweras, soos ons hulle noem, die mense wat drugs verkoop, ou nagte wakker gaan geklop. En ons is ook gehanteer soos veilgoed. Wanneer jy daar klop, dan voel hy man, hy maak jy nou op, joh. Hy man voel hy skel jou nou, of hy voel hy jag jou weg. En ons wat saam is ook net daar, omdat daar iets is om te rook. In die stel omstandighede, in die gerookery, as die kans dat jy kan dood, 100% elke keer. Julle is 'n oomblik van beklei af. Van drugs steel jou gevoel. Drugs steel jou waardes. Drugs steel jou emosies. As jy meer as ek rook, en ek kry nie genoeg en ek het daar geld uitgehaal, is dit vir my niks om jou dood te maak. Een van die seerste oomblikke vir my was persoonlik in 2019 of 2018, en ek is nie seker nie. Toe was 'n spesifieke insident wat een van die draakouens doodgemaak is. Hy's in 'n kar verbrand, ek gaan 'n bietjie die feite meng. En ek was een van die suspects gewees. Wat my hart baie seer gemaak het, is my ouers het my spesifiek gevra, as jy betrokke in die ding, weet jy van die ding, en jy word op en af gesoek. En imagine, jou eie ouers vermoed jou van so iets. Hoe moet jy voel? Jy voel soos 'n niks, jy voel soos 'n niemand. Die drag wat my essentially van die berg af gegooi het. As julle my volg, sal julle hoor dat het innocent begin. By drank, dagga en ket. In 2019 word ek voorgestel aan Crystal Meth. Die straatnaam is Tik. En die moment toe ek Tik begin rook, toe besef ek is verby vir my. Tik is 'n drug wat jy net rook en recover van dit af. As God se genade dat ek vandag hier sit en kan met julle praat. Tik maak jou aggressief. Jy maak jou gevoelloos. Jy worry oor niks, jy worry oor niemand nie. Jy worry nie hoe jy lyk nie, hoe jy ruik nie, wat jy aan het of hoe jy klink nie. Ek onthou 'n baie seer storie. Ek verkoop een aan my eie vriendin se kamera. En dit het my baie seer gemaak. Sy was altyd daar, sy was altyd in my lewe. En ek vat haar kamera wat sy by my los, want sy gaan die naweek huis toe. En ek verkoop het vir drugs. En ons rook hy drugs uit. Wat ek van haar like is, het my toegevergewe. Baie groot hart, baie lieflik en baie reël persoon. Ek kom toe in 2019 huis toe met die slegte gewoonte. Drop vir die tweede keer uit universiteit, uit Kimberley uit. En ek kom val sommer in die tikrook space in. Tikrokers is baie aggressief, gevoelloos, kwaad, oostaan doodstil, en dit was ek gewees. Ek was eendag ook baie hartseer. Toe 'n vriend my inbox Tikkop, waar is jy? Ek het iets vir jou. En as jy tik rook, kan jy nie slaap nie. As jy tik rook, kan jy nie eet nie. So ek het baie ander insta-days gekom, en ek kon nie eet nie, en ek kon nie slaap nie. En ek kon nie my ouers in die oë kyk nie. My ouers is pastore. Ek kon elke liewe dag voel dat hulle weet met wat ek besig is. My physical appearance het agteruit gegaan. Ek was lelik. Ek was dun. Ek was vuil. Ek het niks vir niemand gebeteken nie. I stopped focusing on what really matters. I stopped focusing on what really matters. Daar was so 'n oupa. As jy tik rook, dan kan jy nie slaap nie. En dan is street drug, Ndanda, Mendrex. En die ene rook jy deur 'n bottelkop en jy gooi dagga en dan gooi jy die Mendrex boor.
En vir hom moet jy rook om te slaap. As jy hom rook, baie ouens se pas uit. Die kweeltap so uit ons mond uit. Ons het by sekere oupa gerook en daar was so 'n spoegbak. In die bakken, tik of dan maak dat jou mond baie droog raak en dat daar baie kweele in jou keel sit. So as jy rook, as jy heat slaan, dan bou die slijme hier op en dan spoeg ons almal in die bak. Dit was diep disgusting. Ek was diep disgusting. My lewe was diep disgusting and disappointing. En dit het mooi begin. Street king, social butterfly, en danda-roker, tikroker. Ek het in die huis gekom, doelloos, gevoelloos. As jy tikrook, as dit 'n geveg tussen lewe en dood, elke liewe dag, tussen reg en verkeerd. As jy opstaan, dan knoop jou derms letterlik so in mekaar. Jy wil nie, maar jy kan nie rook nie. En elke tikroker daar buite, kom ek skok julle, wil nie rook nie, maar jy kan nie opbou nie. Dit is so 'n tipe craving, jou derms se knoop, en dis hoe ek gevoel het. Ek die tikkop, ek die daggaroker, ek die drankklop, die dronkklap, ek die mislukking. Dis hoe ek gevoel het. Van die seerste oomblikke in my lewe persoonlik is, ek onthou eendag toe, as ons by die kerk se konferensie, en die Saterdag aand gaan ek ook na die konferensie se sangaand toe. En by die sangaand is daar 'n slot vir jong mense. En 3 van my peers, 3 van my vriende, waarmee ek opgegroei het en saam skool geraak het, in my basiskerk, bemoedig jong mense daai aand. En ek sit daar, my voete stink, ek beteken niks vir niemand, ek beteken niks vir die kerk, ek beteken niks vir my pa nie, ek beteken niks vir my ouers nie. Al wat op my mind is, wat gaan rook ek na die tyd? En ek raak so diep hartseer. Diep hartseer. Die 3 mense bemoedig vir my. En ek vra my, where did it go wrong? Ek werkie, ek studeer, nothing matters to me, except my next fix. Daar sit ek, a total failure, a total mislukking, a total rejection. En ek voel alleen in die kerk vol mense. En ek voel alleen in die kerk vol mense. En een van hulle gee kragtige bemoediging. Hy sê, een ding van hom is, hy gee nooit op in die lewe nie. Hy gee nooit op in die lewe nie. En daai aand voel ek om op te gee, maar iets binne my raak ook wakker. En dis die aand wat die Here, toe ek later kom uitvind, essentially begin werk het met my. Imagine, jy is 25 jaar, jy het 'n werkie, jy het 'n toekoms, jy's 'n tikroker, jy's 'n lokasierapper, jy's 'n straatloper, 'n nagloper. Jou pa is 'n pastoor. Dit was ek gewees. 'n Totale bespotting. Die vriende waarmee ek gerook het, of mense waarmee ek geassosieer het daai tyd, was altyd goeie mense en goeie vriende. Ek het altyd gesê, of na die tyd gekom sê dat ons het goeie tye gehad. Ons het net slegte besluite gemaak en slegte gewoontes gehad. Daar was daar waar ons gelag het en gesels het en nie gerook het. Daar was daar wat ons gedroom het. Maar op daai stadium was ons nie goed vir mekaar nie. Vriende assosieer omdat hulle iets saam doen. Saam kerk gaan, saam skool gaan. En ongelukkig het ons saam gerook en dit is al wat ons kon gehou het. Die seerste ding van my, toe ek verandering in my lewe moes bring, was om my vriende te sê, dat julle nie weer my vriende kan wees nie. Ek het in die sitkamer waar ek nou sit, hier waar ek nou sit, moes ek my beste vriend gesê het, dat jy nie weer my vriend kan wees nie. Dit is die rigting waar ek nou aan beweeg. Maar ek was regverdig. Ek het hom gesê dat
jy nie 'n slegte invloed vir my was nie. Ons was slegte invloede vir mekaar. Want hy was daar wat hy nie wou rook nie. Dan het ek 'n plan gemaak. Maar as jy rook, as jy drink, is daar maar baie oneerlikheid tussen mekaar. Daar's maar baie connivingness tussen mekaar. Daar's maar baie agterbaksheid tussen mekaar. As die ene nie genoeg bygesit het, kan hy nie saam rook nie. Mekaar gedodger, ek onthou in Kimberley eenhand. Toe Anna Braas ons amper kom doodgesteek in die huis, omdat ons drugs van hulle gevat het en geloop rook het sonder hulle. Toe moes ons hy aan die banke teen die deur sit en maklik kon sy sê in die huisie. En die manne klop teen die venster en so. So jy is maar met gevaarlike mense betrokke en gevaarlike stel omstandighede. Op 'n laar noot, een hand klim ek in 'n wit man se kar. Sy naam is Gerhardus, hy was my buurman in Kimberley. Ek is gerook, dagga gerook, Gerhardus is ook dagga gerook. En Gerhardus trap sy Ford Focus ST 1, 2, 3 en ons is weg. Op 'n ligter noot. En ek vra hom, "Want toe gaan ons Gerhardus?" En hy blaas net. En ek vra hom, "Gerhardus, want toe gaan ons?" En hy blaas. En my hart begin klop. En ek sien die boer, die wit man, maak my mors dood vanaand. Dit is een van twee dinge. Of hy ry en hy gaan rol die kar, of hy ry en hy maak my dood en hy hang my aan 'n boom. Meer ek kom vra Gerhardus, want toe gaan ons? Kyk hy my net so, dan shift hy die kar, dan blaas hy. En danksy die Here daai aand, roep ek die Here aan. En ek sê ook vir Gerhardus, ek remind hom jy te gesin, die mense sien ek is saam met jou. En is een van die ander wat jy nog in substance is, maar die hand van die Here is oor jou lewe. En ek kom daarom ook veilig uit die omstandighede uit. Daar's verskillende omstandighede, verskillende elemente wat mense dryf na dwelms toe. In my geval moet ek eerlik wees, ek het in 'n goeie huis groot geraak. Ek het goeie ouers gehad. Ek was 'n talentvolle seun. Maar swak dissipline, swak besluitneming en 'n appetite for pleasure was my downfall. Appetite om in te pas, 'n appetite om gesien te word, 'n appetite om geaanvaar te word van die sosiale lewe hier buite. Dit was my grootste downfall. Ander mense se huisomstandighede doen hulle dalk. Ander mense dalk pyn, hurts, habits or hang-ups that they are carrying. In my geval was dit 'n appetite for pleasure. Nie wil stop nie. Nie kan nee sê nie. Die fear om nie in te pas nie. En dat so gradually gedevelop van die social butterfly tot 'n tikkop. 'n full-blown addict. Om eerlik te wees was die fondasie altyd reg. En dis hoekom is belangrik as enige ouer die video in die hande kry, dat die fondasie by u kind se lewe reg gelê is. Ek het nooit 'n persoonlike verhouding met God gehad of met Jesus gehad nie, maar ek het geweet dat God bestaan en dat Jesus bestaan. En om my rug te draai teenoor die Here, om my rug te draai teenoor die principles wat ek geleer is in my ouerhuis, was my stepping stone towards addiction. Ek het aggressief begin flirt met die duiwel. Aggressief begin flirt met die sosiale wêreld en die sosiale standaarde. En niks het weer gewerk nie. My loopbaan het nie vorentoe gegaan nie. My vriendekringe en my verhoudings het nie vorentoe gegaan nie. My selfbeeld, my appearance het nie vorentoe gegaan nie. Net wat ek geraak het gelewe nie. Binne my was donker. Binne my was 'n diep donkerte. Ek kon geen commitment onder nie. En dit is omdat ek my fondasies vergeet het. So in die wêreld van dwelms en in die wêreld van drink, gebeur ook baie goeters wat mens amper jou lewe kan laat verloor. En ek wil een van die oomblikke met julle deel. Eendag in Kimberley gaan ons en 'n paar vriende van my na 'n klub toe. Welbekende klub Squeezers. En ons is klaar dronk, ons is klaar gerook. En die spesifieke aand is, ek is laaste in die ry en die bouncer moet vir my search. En ek maak 'n grap of ek tart hom dalk uit en
sê vir hom dat hy moet net versigtig wees. Dis 2 Ghana in die rugsak wat ek dra, maar daar's obviously nie Ghana in die rugsak wat ek dra nie. En die bouncer sien dit toe nie as 'n grapie en hy stoot my toe weg en ek mag toe nog nie ingaan nie. En die eerste paar minute as dit fyn, ek sit toe buite en so kom my vriendelik om kyk as ek fyn. Vra my nog loop, moet ons loop na 'n ander plek toe en ek sê nee, is fyn, ek sal eventually inkom. En nie lankie as daar 'n groep bouncers wat my swerm en hulle begin skop en hulle begin trap en is my kop en is my mond en is my oë en is donkerte. Dis amper asof my tong in my verhemelte vassit. En ek is alleen in Kimberley, my ouers is nie daar nie, my lewe is nie daar nie. Ek is aan te studeer en ek kan voel hoe ek amper besig is om te dood. Ek is hulpeloos. Ek is kragteloos. Die man is slank, die man is skop. Die man is harteloos. En asof my lewe vir 'n oomblik voor my verbyflits. Hoe kry jy hom so? Hoe het jy so opgeëindig? En gelukkig kom een van my vriende toe uit en hulle gooi 'n klip en een van die bouncers skree toe seer teen die kop en dit distrek hulle bietjie. En dit maak toe dat ek kan loskom en ek hardloop onmiddellik van Squeezers af tot by die Gardens vir die wat Kimberley ken. En dan verloor ek 2 van my tande. En dit is diep hartseer gewees en dit was baie seer gewees. Ek kon my brein seer gemaak het. Ek kon my oë verloor het. Ek kon 'n liggaamsdeel van my verloor het. Maar danksy die Here het ek net my tande verloor. Dan is daarom vervangbaar. Maar drank as 'n diep donker wêreld. En dis maar net een van die near-death experiences wat ek met julle wil share, met al die kykers wil share. Ek moes daai aand gedood het. Ek moes dalk verlam geskop gewees het daai aand. Ek moes dalk daai aand voor Squeezers gesterf het. Die maklikste om dwelmverslawing te verduidelik is as amper as daar vlieg op jou neus sit of as iets in jou oor gaan of as daar 'n jik in jou oor is, wil jy dit onmiddellik krap. Jy wil onmiddellik hy vlieg van jou neus af kry, van jou voorkop af. En daai is maar 'n klein ding. Drugs is 100 keer erger as daai vlieg wat jy sit of daai jik in die oor. Dit is hoekom baie addicts resort to crime, steel, roof, mense steek, hulle eie ma se TV vat en gaan verkoop. Gelukkig het ek niemand doodgemaak nie, niemand seer gemaak nie, maar ek het ook gerookery of om gerook te raak, verskillende onetiese goed gedoen. Die ding wat vir my die hartseerste maak is, ek het altyd my goed geverkoop. My phones, my laptops, goed wat vir my moet vorentoe vat, goed wat vir my moet beter laat lyk, goed wat my ouers vir my gekoop het ek geverkoop om die vlieg weg te kry of om die jik uit die oor uit te kry. It's a conniving and baffling disease. Asof dit 'n vleeslike beklei is, maar meer geestelike beklei. The body can cope, but the mind and the spirit doesn't want to cope. Andrea, ons het mekaar in 2010 geontmoet in die stowwerige strate van Danielskuil. Ek was about 16 jaar en jy was about 11 jaar. Van daai tyd af het ons baie goeie vriende gebly. Wat is dit, according to Joe, wat ons vriende gelaat word het en vriende gehou het? Dit was basically vir my dat ons vriende geraak het toe ons mekaar op die sportveld geontmoet het. Dit was vir my die key ding, dink ek, wat ons vriende gelaat maak het, want soos ek gesê het, ons wil mos maar altyd met die hot guys en die hot meisies uitgehang het, so dit was lekker om met iemand bevriend te wees wat eerste of tweede of derde gekom het. En ek dink dit was die fondasie van ons vriendskap gewees. Hoe ons dit gekry het om tot nou nog vriende te wees, weet ek nie hoe sterk ons band gewees het, maar ja, ons het dit gemanage tot hierso. Van 2010 tot 2017. Ons het mos nou klaar gemaak met skool en alles. Toe gaan ontmoet ons weer mekaar 2017 op universiteit. Vir jou was daar enige verskil in die 16-jarige en nou die 22, 23-jarige?
Daar was nie vir my 'n verskil nie. Ek was actually ecstatic geweest om die eerste keer na ek my roommate geontmoet het, om in die dining hall te kom en te sien, hier is iemand wat ek ken op die eerste dag van my universiteit. En ek was nog nervous om te dink, gaan ek vriende maak? Hoe gaan ek hierdie hele situasie hanteer? En toe ek jou gesig sien in die dining hall, toe voel ek net, okay, nou weet ek onmiddellik waar pas ek in. Tyd het dan vir my gevoel ek dat niks verander nie. Ons het net mekaar baie min gesien in hy tyd en maar toe ek weer sien, het ek net gevoel ek ons tel op daar waar ons gelaat gaan het of waar ons gelos het mekaar die laaste. Nou Andrea, die rede hoekom jy hier sit, ek voel jy is een van my, of is dalk die beste vriendin en die beste vriend wat ek gehad het. Ek het op universiteit baie verkeerde besluite gemaak. Besluite wat ook gemaak het dat ek toen nie kon klaarmaak met die universiteit nie. Ek wil vra vir jou, en ek wil hê jy moet baie eerlik is, het jy iewers agtergekom op universiteit dat ek nog iets verkeerd besig is? En hoe het jy agtergekom? Ek was die beste vriendin geweest van ek daar gekom het en dis hoekom almal gevoel het ek is seker die meisie want jy was my enigste go-to person en ek voel ek was ook die enigste go-to person behalwe die ouens geweest. In ons eerste 2 jaar het ek regtig niks agtergekom dat dit opdwelings is nie. Ek weet ook is dit omdat ek miskien nie wys gewees het of streetwise soos wat ons dit nou kan noem is om te kan sien okay iemand tree so op wanneer hy hoog is of iemand reageer so op sekere goeders as hy hoog is, maar ek voel op ons hele varsity life het jy vir my geprotect van dit alles af. Ek voel al was jy nou in 'n ander kamer sky high gewees en geact soos hulle almal daar ek moes gekom het of as jy na my toe gekom het, dan was jy normaal geweest. Daar was nooit iets wat ek gelaat gevoel het, nee maar die is strange of jy act strange. Die eerste keer wat ek wel gevoel het dat iewers is iets regie is, toe julle eventually in die laaste jaar wat jy daar was, na die huis toe getrek het, of campus, want toe wil julle moes nou self catering hê. Toe julle uittrek na die huis toe, en ek weet ek kan onthou die eerste dag toe ons Douglas toe gery het, kry het baie creepy geact die dag. Hy was baie buite homself. Ek kon nie verstaan wat gaan dan nie, want ek het net my normal routine, want elke dag, ons het mekaar letterlik elke dag gesien. Ek het my normal routine gedoen om daarna toe te gaan na skool en dit is daar waar ek gewonder het, maar hoe kan kry in die situasie is, maar jy weet nie regtig wat gaan aan met hom. As hy nog net mal is, en dis het actually gewees, hy was buite homself, hy was net nie okay nie. So daar het ek gevoel, iewers is ietsie regie. Iewers is ietsie regie, ja. Van Kry was op die tyd ook 'n vriend wat baie close aan my is, en ek onthou was 'n baie hartseer dag gewees. Ons het die dag tik gerook, en hulle noem het hallucinate, hy het goed gesien, en hy het mense gehoor, en ek self was hoog, maar ek was freaked out ook. In fact, die spesifieke dag het ek gehuil, van ons was so diep in die drugs, en so diep in die omstandighede, en ek het myself gevra, hoe kry jy dit so? Hy is 'n vriend van jou, en die vriend is buite homself, en hier kom jy skoon, en mooi, en die eindelike deel was die student, en jy help my die dag uit, wat het toe die dag gebeur? Wat het ons toe gedoen, toe Kry so, ek dink hy's gebeklei, en hy het op een plek stil gestaan, op Kimberley se hoeke, en hy was heel mal en heel deur mekaar. Ek onthou het geloop toe, terwyl ek daar was. Hy was nog steeds normal geweest, by the way, deur het als. Hy het geloop, en hy het teruggekom weer. En ons het nog saam die ding gekonspire, omdat jy my nooit moes gesê dat met wat julle twee besig is. Het ons nog gesê, ons hoop nou nie, hy gaan doen het nou weer nie. Of hy gaan rook nou weer nie, of hy gaan koop nou nog iets om te rook, of whatever. En toe hy terugkom, daar was ons ander student ook in die huis gewees. Die student het begin ongemaklik raak, want hy het in hulle se kamers gegaan, hy het die beddens begin wegskuif en goeders gesoek. Hy was net buite homself gewees, en eventually het ons besluit, ons moet nou vir Kry hier wegkry, vir jou, en vir homself ook, want
ons kan ook nie vir jou nou in die posisie plaas. Ek het gevoel hy expose op my ook, want ek het met hy dit probeer normaal hou. Maar En jy was nog as heeltemal normaal. ek het geprobeer om normaal te ek. Toe doen ons wat toe? Wat het ons gedoen om verkry te help in die Die situasie? volgende stap wat ons gedoen het, die tyd was dit om en ek dink dit was die middag, ek is nie seker nie, het ons die call gemaak om te sê, ons gaan nou verkry huis toe vat. Ek onthou nog, ek het nie baie petrol in my kar gehad nie, maar ek het nou net gevoel, ons moet nou iets maak, ons gaan 'n plan maak daarvoor. Ek weet ook nie wat het ek gedink op by oomblik nie, maar ek het gevoel, ons gaan 'n plan maak daarvoor, maar ons moet nou verkry, die weg kry. Dis daar ons moes nou eventually gebesluit, okay, ons ry. Ek sal dit nooit vergeet en ons moes die kar se deur op child lock gesit het. Van hy illusie net, hy wil uitklim, ons is gestres bietjie gewees oor hom. Toe ons daar kom, toe kan hy at least bietjie vir ons verduidelik. Ek kan onthou verduidelik waar bly. Ja. Ons het met sy ouma en sy oupa nog gepraat. En is freaky van ons altoos van Kimberley nie. Ons altoos se ouers weet jy ons gaan nou Douglas toe ry om iemand weg te vat. Kimberley, Die kar het die petrol en ek onthou nog, toe ons eventueel verkry afgeleid, toe moes ons by 'n koelie shop gaan staan om nou te kyk waar kan ons 'n R100 of iets spin. net om nog petrol in te gooi. Onthou jy daar was 'n straatkind wat ons nog toe try. Hy het by ons gekom probeer spin, maar toe vra ons vir hom, jy nie vir ons 'n gwyse geld nie. En toe hou hy op nog hot iewers en hy gaan haal die geld. Hy het nog sekerlik 'n pybrand En hy gaan dink al die ek. geld, ja. En toe eventually kom ons toe by die huis. Ja. Andrea, wat was die seerste oomblik in ons verhouding during die tyd vir jou? Vir my die seerste oomblik was gewees toe jy moet teruggaan of toe jy eventually nou ge-exclude is van die universiteit af en jy teruggaan Bosmansburg toe. Ons het nog steeds gepraat die tyd, maar ek het nog steeds die tyd geweet nie en ek weet nie was ek regtig dit so goed weggesteek of wat was dit gewees dat ek nog steeds nie geweet het jy is besig en jy sukkel in hierdie kwaai battle. So dit het vir my die seerste gemaak om te weet jy gaan terug, maar ek en sustertjie het op die tyd baie ge-WhatsApp en goed en sy het nooit vir my gesê wat gaan eintlik aan nie, maar sy het my altyd gevra hoe gaan dit en ek sou vir haar gevra hoe gaan dit saam met jou want jy het nie weer foon gehad dit is so dis die enigste manier hoe ons kon kommunikeer en sy het my net die laaste gesê dat okay, hulle gaan jou nou rehab toe vat. En ek dink dit was die seerste oomblik vir my en ons vriendskap want toe sit amper soos ek kry 'n hele backplay van alles om te sê so jy het deur al hierdie goeters gegaan en ek was hier so maar ek het dit nooit genotice dat vir hoeveel jaar wat ons saam was in Kimberley het jy actually 'n groot battle gehad en ek het niks geweet daarvan nie en ek het ook niks opgetel van dit is so dit was vir my die seerste gewees. Ek onthou ek het vir myself 'n diary gemaak in ons inbox en van die dag wat sy my gesê het, hulle het jou nog gevat het, ek elke dag vir jou 'n boodskap gestuur om te sê, is nou al dag 1 van jou recovery. Hoekom ek jy my nie gesê nie? Ek sou mos nou vir jou meer kon gesupport het. Ek het getry om dit te doen, maar nou dan het ek so 3 dae geskip. En sy het gesê, okay, is nou al dag 17 wat jy daar is, maar ons stel die daar af, ek hoop, jy is okay en wat. Net met die hoop dat ek stuur hierdie boodskap iewers uit op 'n messenger, dat ek hoop jy voel dit of jy ontvang het iewers daar, waar jy is so. Ja, dit was vir my actually die meeste hartveld gewees van alles. Vir my was die seerste oomblik en ek ken ook om mention jy dit op 'n spesifieke naweek, jy het my baie vertrou. Toe los jy 'n kamera by my. Maar was so 'n perskamera as ek nie mistaken het nie. En toe besluit ek en 'n paar van die vriende, ons het nie weer geld nie. So ons gaan die kamera vat en op die pan gaan sit. En dan gaan ons dit verkoop. En daai spesifieke aan toe is dit vir my rock bottom. Toe voel ek, ja, die kind vertrou my met die ding en sy vertrou my met alles. Sy het die ding reeds by my gelos om veilig te hou. En ek loop verkoop die ding en ons rook die geld toe uit. En die aand, ek het 'n song vir jou geskryf. Toe skryf ek toe 3 vir jou, LOVEU en ek het dit gebedoel. Ek wil jou vra, hoekom het jy, na ek jou camera verkoop het, hoekom het jy my nog steeds vergewe? Jy was nooit kwaad. Ek dink jy het my nog die maandag of die dinsdag dalk vir 'n McDonald's nog uitgevat as ek kan. Jy was nooit kwaad. Ek dink dit het vir jou so hard gevoel omdat jy geweet het ek vertrou jou met alles. Dis hoekom het vir jou gevoel het asof
jy nou iets verkoop wat baie valuable is aan my, maar actually was die maar net lousy camera wat hier by die huis gelê het, wat ek gevoel het, okay, ek vat saam, want ek het hom ook nooit gecharge, want ek wil so graag het gecharge het en foto's neem met dit, maar ek het het nooit gecharge, so, dit is nie asof dit iets vir my gaan beteken het soos wat 'n cellfoon miskien is, of my laptop wat moeder op het vir my beteken nie. So, alhoewel ek dit geverkoop het, ek net, dit het nie vir my gevoel, ek het nou my trust gebreek, ek het nou my camera verkoop. Basically, ek net gevoel, okay, miskien was ek redig net in 'n emergency, ek het die camera verkoop, maar dis anyway, 'n lousy camera wat ek iewers, ek dink ek het dit gewen iewers, so, dis die laat dit vir my so baie waarde gedra. So die vriendskap was vir jou meer valuable as 'n kamera. En ek wil vir jou sê dankie vir dit. Van mense met hulle se materialisme verwyd hulle jou omdat jy 'n t-shirt of 'n tekkie van hom geverkoop het. En dan kan jy my heel in die hel gedruk het as jy my nie vergewe het vir daai nie. Want ek is baie lief vir jou, soos ek in die song sê. Ek wil bietjie om te conclude. Jy het nie geweet waar ek is, of jy het geweet waar ek is. Ek het graag my ouers gevra, maar niemand sê nie, so hulle het jou dalk gesê. Ek onthou die dag toe ek uit die reep kom, toe is dit so ironies. Toe ek mis nou 'n kind en dan al skeel gemaak, toe voel ek, kom ek gaan kyk hoe lyk die kind, kom ek draai in. Toe kom Reggie so aan. En onmiddellik wat ek het agter in die kar gesit, maar ons het mekaar gesien. Toe trek jy af en jy het niks gesê, ons het altyd basically net gehuil. Hoe jy gevoel, wat het deur jou uit is gegaan, want jy het my vir 6 maande nie gesien nie, niks gehoor van my nie regtig geweet waar is ek. Wat was die eerste gevoel of eerste prentjie? Ek dink op die stadium toe ek jou sien, toe ek net soos in vol van emosies, omdat soos ek jou sê dat ek kon nie met jou gepraat het nie. Ek kon nie vir jou gesê het eintlik dat ek eintlik so skuldig en sleg voel dat ek heeltyd in jou lewe gewees het in die tyd waar jy so deur 'n harde tyd gegaan het, maar ek het net gevoel dis normaal en ek gaan na Faber toe en ek en Faber ons gaan nou McDonald's gaan koop en alles. So ek het myself bietjie baie verwyd in die tyd en so toe ek jou sien en ek sien okay, hier stop die Bishop en ek kan uitklim en ek kan net gaan nou vas toe. Ek dink dit is net wanneer toe klomp emosies uit my gebreek het, omdat ek voel, okay, hier kan ek nou sien, okay, ons is nog steeds braas, is amper soos ek het gevoel, okay, jy is nog lief vir my, ons is nog steeds vriende, jy acknowledge my nog, want iewers toe voel ek net ook, ek was nie 'n regte vriend gewees, omdat ek daar so gewees het, maar ek kon nie gesien het, dat jy actually deur die klomp goeters gaan nie, so, ek het actually gevoel, ek reconcile saam met jou die dag, en ek was ook net baie bly om jou te sien. Andrea, Teresa, soos ek jou noem. Ek wil eerstens apologize vir al die pyn wat ek gebring het. Ek wil apologize vir al die embarrassments. Ons was baie goeie vriende, so wat ek doen, reflect op jou. En dis hoekom jy jouself seker bietjie accountable geword of geverwyd het. Maar ek wil vir jou sê, jy was, if anything, was jy een van die goede, of een van die mense, of een van die faktore wat my gedryf het om die verandering te maak. Van jou liefde discrimineer jy. Jy het nooit gediscrimineer jy. Die 16-jarige hot guy, soos jy dit noem, en die 24-year-old wat 'n tikkop is, wat 'n varsity dropout is, wat 'n dronklap is. Jy het my deur daai hele tyd dieselfde getreat en dieselfde aanvaar. So baie dankie vir daai liefde wat jy vir my gegee het. Teresa, ek wil jou vra, die mens, die 16-jarige, die drankverslaafde en die mens wat nou voor jou sit. Hoe voel jy? Is daar enige verandering? Ek dink persoonlik was jy van die 16-jarige, die 24-jarige en nou, was jy net vir my Faber gewees. Behalwe deur wat jy moes gegaan het, of wat om ons aangegaan het, of wat so, ek kan nou sê jy is beter, jy lyk beter, jy gedraai jou beter, jy kom voor beter, maar daar is niks wat ek sal sê, het voel vir my nou beter om saam met jou te wees, of voel slegter, of het slegter gevoel, so, dis wat ek sê, onze vriendskap was dalk vir my op so 'n band gewees, dat daar was niks ander faktore behalwe jy gewees, en net jy nie, so, al het jy soos die tyd deur die diepste storm gegaan, was het nog altyd net jy gewees, so, vir my personally, alles voel dieselfde.
want dit voel nog steeds vir my, dit is jy. So deur dit alles, al weet ek, kies nou 'n reborn, kies nou 'n nuwe mens, en jy strek nou uit na die toekoms, jy gaan nooit weer terugkyk en wat nie, maar jy is nog steeds vir my dieselfde. En ek dink dit is dat ons vriendskap nou nog vir my spesiaal maak, dat dit het nooit en gaan nooit vir my voel, jy is nou anders, of jy behandel my anders, want sover ek jy my nog dieselfde gebehandel deur van 16 jaar, 24 jaar tot nou toe, so dit is nog altyd net gay vir my gewees. So wat jy sê is, as iemand verslaaf is aan drugs, is hy 'n mens? Vir my was jy nog steeds 'n mens deur jou addiction gewees. So ek sal sê, enige mens wat verslaaf is nog steeds 'n mens, omdat dit is liefde van mense en omgee en care wat gemaak het, laat jy voel dat daar's te veel mense wat regtig vir jou iets beteken in jou lewe, om hulle almal te leer te stel. Ek voel mense soos jou ouers, soos jou vriende, soos ek byvoorbeeld, is almal mense wat bygedra het tot jou recovery, omdat ek gevoel het, daar is te veel mense wat vir my belangrik is, dat ek hierdie hele mense moet disappoint. So, vir enige addict dink ek, as daar genoeg support en mense is, ek sê ook nou nie, dit gaan met almal se storie gaan dieselfde wees nie, maar as daar kan genoeg support, liefde en regte persoon in hy mense lewe is dit vir enige addict om te recover. So enige addict op jou einde is nog steeds 'n mens. So ons moenie wanneer iemand 'n addict is, die mens probeer verder in die afgrond en stoot of wegstoot, omdat die mens iewers verander het in iemand wat ons nie weer ken nie. So ja, dis wat ek personally met jou kon gesien het, dat wanneer daar mense is wat vir jou omgee, is die mense genoeg om 'n besluit te neem dat ek my lewe wil verander. Op 'n dag gebeur daar ding wat my lewe dramatically en drastically verander. En my ouers is 'n spesifieke Vrydag uit. Hulle sê daar niemand is by die huis, ek is alleen by die huis. En hier lê ek baie hartseer, baie onseker van myself, vol verslawings, geen toekoms, geen hoop nie. En ek is baie lief vir sokker. So ek sê myself, ek gaan net sokker lê en kyk die naweek en ek gaan probeer om my lewe om te draai. En een van my vriende, Atsus number 2, kom klop by die deur en as ek so boor die bank kyk, dan staan Atsus number 2 in die deur en staan en skit so 'n tikbankie. Onmiddellik knip my derms. Ek wil nie, maar ek kan nie. Ek is verslaaf. Ek is op my laagste. Ek is op rock bottom. Maar 'n goeie ding gebeur op die spesifieke dag. Terwyl ek in die ketTINGS is, terwyl ek in die lagte is, terwyl ek in die modder is, terwyl ek 'n volle verslaafde addict is, gebeur daar dan. Die spesifieke dag hoor ek 'n stem wat sê tot hier toe en nie verder nie. Op die spesifieke dag hoor ek iemand of iets praat binne my en sê, jy gaan nou begin veg. Ek gaan jou vat en ek gaan jou lewe heel omdraai. En onmiddellik verdwyn die vriend. Atsus nummer 2 verdwyn. Hy staan nog steeds daar, maar hy verdwyn. Van hier is ek in ketTINGS, hier is ek in my lagte, maar hier voel ek so 'n sense of oorwinning. En ek besluit toe, right, ek gaan met Atsus nummer 2. Ek gaan met hom, ek gaan rook nou, maar deep down binne hoor ek die oorwinning. Deep down binne voel ek die oorwinning. Deep down binne sien ek die oorwinning. En ek sluit die deure toe en ons loop, maar dit voel asof ek alleen loop. In Posdien voel dit asof ek alleen is. Ek sien niks nie, ek hoor niks nie, alles is stil rondom my. En ek onthou die voorwaarde vir my om saam te rook is, Atsus nummer 2 het 'n broek van my gelyk, en ek moes toe die broek vir hom gee. Hy sê, "Dit tikbankie, ons kan gaan rook," maar hy lyk hy broek van my, en ek gee hom toe die broek, en ek en Atsus nummer 2 is deur Posdien se shanties. Ek hoor niks, ek sien niks, ek hoor net tot hier toe en nie verder nie. Ek hoor net, ek gaan jou lewe omdraai. Ek kon die oorwinning voel aan my vel, kon ek voel, this is victory, I've overcome this. In die 6-7 jaar wat ek in ketTINGS is, het ek nooit so gevoel nie. En terwyl ons op pad is na die shanty toe waar ons rook, as daar ander vriende ook,
Dit word die tikpyp word aan die brand gesteek en dit word gerook. Ek sien niks nie, ek hoor niks nie, ek voel niks nie en ek ervaar niks nie. As asof daar bonatuurlike stilte op my kom. Dit is onmoontlik om alleen in Bosmosburg se strate te wees. En dit was so 6:07 op 'n Vrydagmiddag. Maar ek was alleen. En in daai tyd begin praat die Here met my en sê, jy's vir beter bestem. Ek het jou op jou naam geroep. Jy's 'n leier. Jy kan die ding veg. En omdat ek geweet het dat dit ek is wat met my praat, maar dat daar 'n hoër krag is, het ek onmiddellik vry gevoel. En terwyl die manne nog rook, as ek uitdaan, ek is op en ek voel nee man, laat die manne gaan. Terwyl hulle rook, sê ek hulle gents, ek gooi uit. En ek onthou ek het R60 by die huis gehad. 60 of R90, ek kan nie so mooi onthou nie. En ek kom by die huis, ek gaan haal die geld. En ek Carestix as 'n klap, as 'n tafel, as 'n bin, net agter ons huis. En ek gaan om, ek vat die geld, ek gaan om Carestix toe. En ek sê myself, jy's alleen, so jy gaan koop vir jou 2 biere en jy sit en luister die stem en ervaar die oorwinning. En ek sit toe daar so lang ligpaal by Carestix. Ek sit toe daar buite met die 2 biere. En nog 'n defining ding gebeur. Ons het so 'n grys bakkie, 'n familiebakkie en die spesifieke dag bestuur my oom die bakkie. Daar's 'n ander antie van my en my ouma sit so links agter in die bakkie. En ek kom ry so aan Carestix se straat af en ek sit daar en die son is nog uit. Dit is net so oor 7 op 'n somersmiddag. Die son is nog uit. En dit voel my hele lewe flash voor my oë. Alles staan stil. Ek het nooit in my lewe 'n bakkie gesien wat so stil ry nie. Hier sit ek met die 2 biere en ek hoor 'n stem binne my wat nou begin berou en vra hoe kry ek hom so? Dit lyk asof al 3 daai mense in daai bakkie net op my fokus. Net op my lewe fokus. Net op my kondisie en my toestand fokus. Hier sit ek, beteken niks vir niemand nie. Hier ry my ouma verby, haar kleinkind, haar braai kleinkind, sit daar met 2 biere, weggerook aan die dik, 2 Black Label kotse. En ek sit in down die kot, terwyl ek kyk so diep in my ouma se oë, terwyl hulle verby ry. En as asof my lewe voor my oë besig is om af te speel. Rock bottom. Hoe het jy hier opgeëindig? In daai rock bottom moment, in daai rock bottom era, as daar joy, sunshine en sunflowers wat binne my oppop. En ek besluit toe tot hier toe nie verder. Ek besluit toe ek gaan veg. En ek drink die 2 biere klaar by Carestix. Ek besluit ek gaan terug na my vriende toe. Net om te kyk wat maak hulle, sit en rook hulle nog. En ek is mos nog 'n verslaafde. Ek is nog in addiction. So ek loop kyk ook as daar nog iets om te rook, as daar nog tik, as daar nog pille, as daar nog iets om te rook. Hulle praat met my, ek praat met hulle. Hulle verstaan my nie, ek verstaan nie vir hulle nie. Ek is alleen in Bosmosburg. Ek is alleen met 'n kamer vol vriende. En dis waar ek toe besluit, ek gaan nou die groot move maak. Dis waar ek besluit, ek gaan die kettinge nou afhaal. Dis waar ek besluit, ek gaan my lewe terugvat. Dis waar ek besluit, ek gaan my lewe terugdwing. En ek haal my foon uit en ek besluit, al manier hoe ek hier uit sal kom, as wanneer ek sal confess, dat ek 'n probleem het. Al manier hoe ek hier uit sal kom, as wanneer ek die krag van die addiction breek, en oopkom en skoon kom. En ek haal my foon uit, ek het so 'n klein Hisense foon, en ek haal my foon uit, en ek besluit, ek gaan nou my ouers 'n SMS skryf. En in die SMS, gaan ek by punt A begin, en by punt B eindig. En ek gaan hulle sê, ek is verslaaf aan leuns, verslaaf aan vriende, verslaaf aan vuilis, verslaaf aan sigaret, verslaaf aan daga, verslaaf aan tik, verslaaf aan pille. Ek is 'n addict. En ek sit toe baie hartseer in die gedruis, in die noise, baie hartseer.
En as asof die trane hier by my oë begin sit en ek skryf die SMS. En ek sê vir my ouers, ek struggle. En ek lig my hand op en ek sê ek kort help. En in my binneste heilig van die blink toekoms, die mooi seun, die sparkling boy, het rock bottom gehad. My lewe het nêrens gegaan, ek het aan niks of niemand gebehoort nie. Of ek het die sak gemaak, my lewe het die sak gemaak. Ek is in postdienste shanties in die donkerte, dis waar meestal van my lewe afspeel. En daar waar ons sit, waar ons net oor waar ons next fix vanaf sal kom. En ek skryf toe die SMS, en het is baie hartseer. Obviously, my ouers is pastore. Het is baie hartseer, het was baie hartseer. En ek skryf hulle die SMS. En ek onthou dat die respons gekom. En al respons was 'n sharp emoji. En ek was baie angstig, want ek het nie geweet wat om te verwag. Hoe hulle voel op die oomblik, of waar hulle was op die oomblik. Maar een ding wat ek geweet het, is dat my lewe gaan omdraai. En ek het die krag van addiction gebreek. En ek het krag terug self gevat. Op die spesifieke dag toe iets so met my praat, omdat ek in die wêreld was en 'n sondaar was, het ek nie geweet dat dit eintlik die Heilige Gees is wat besig is om met my te praat nie. En ek wil 'n skrif met julle deel wat ek toe na die tyd gekry het, wat daai dag openbaar. Jesegiel 16 vers 6 sê: Toe het ek verbygekom en jou in jou bloed sien spartel. Ek het vir jou daar waar jy in jou bloed gelê het, gesê, leef. Ja, ek het vir jou daar waar jy in jou bloed gelê het, gesê, groei. En daai spesifieke dag was ek in kettinge. Daai spesifieke dag was ek 'n verslaafde. Maar toe kom die goeie herder en hy sê vir my, leef. En ek vat daai woord met my hele hart en my siel, vat ek aan dit. En ek leef. Ek dank die Here vir die redding van my siel. Ek dank die Here vir tweede kanse. En ek dank die Here vir genade. Die maandag na ek my mense 'n boodskap gestuur het en die kettinge losgemaak het en die krag teruggevat het. Maandagoggend sê my pa my, daar's 'n non-profit organisation met die naam van TEDS, Tsansabani Alcohol and Drug Services. En ek gaan platgeslaan na die NGO toe. Ek het die spesifieke dag 'n swart hoodie aan. Ek het G-string plakkies aan en my voetjies is net so dun in die plakkies. En het is vir my 'n groot embarrassment, een van die mense wat daar werk as 'n suster in ons kerk. En ek voel nog, ek wil nie met haar werk nie, omdat ek baie skaam is, omdat ek baie vernederd is. En ek word ingeboek by TEDS. En daar sê hulle my dat ek aggressively addicted is. Hulle doen toetse op jou en bepaal die vlak van addiction wat jy het. Hulle bepaal ook, kan hulle jou van buite af help, kan jy van buite af klasse loop, of is dit nodig vir jou om na 'n rehabilitation center toe te gaan. Hulle bepaal ook wat jy rook en hoe lang dit sal vat vir jou om gesond te kan word. Eerste ding wat hulle doen is, hulle toets my. En hulle kry in my system crystal meth, hulle kry in my system daga, hulle kry in my system Mendrex. En hulle vra my 'n paar vrae en hulle bepaal of hulle kom agter dat ek aggressively addicted is. En dat daar geen ander option is maar om my na 'n rehabilitation center toe te stuur. En ek is baie teleurgesteld. Ek kon die hartseer op my ouers se gesig sien. Ek kon die vernedering op hulle se gesig sien. But at the same time I could see that they were very relieved to go on this journey. Daar was baie pyn en daar was baie verligting op dieselfde tyd. En hulle bepaal toe dat ek aggressively addicted is en dat ek vir 6 maande na rehab toe moet gaan. En my hart is baie seer, ek is baie teleurgesteld in myself. Jy weet, as ander mense jou teleurstel, dan is dit maklik om mee dit te deel.
Maar was jy al by 'n punt in jou lewe? Was jy al by 'n oomblik in jou lewe waar jy jouself gedisappointed? En daai oomblik is ek in 'n punt van my lewe waar ek myself diep teleurgestel het. Maar in die donkerte is daar lig, in die duisternis is daar lig. En ons gaan nie aan die huis toe. En daar's 'n wolk wat in die kamer hang, daar's 'n wolk wat in die huis hang. Ons is verlig, maar ons is teleurgestel. En ons is hartseer. En ek gaan bietjie vinniger beweeg. Ek moet toe elke week 'n klas bywoon, een sessie bywoon by TETS. Dit is amper 4 weke wat ek elke dag moet TETS toe gaan waar hulle verskillende toetse doen en verskillende goedjies bepaal. Hulle kyk ook as ek ernstig wil ek regtig 'n verandering maak of val ek uit die program uit. Hulle noem dit 'n outpatient program. En ek onthou aan die tyd bekeer ek toe. Ek gee my lewe vir die Here. En ek kom by die counselor Oustsidi Sarnam. En Oustsidi sê vir my, alhoewel jy bekeer het, nodig jy nog steeds die rehabilitation center om bietjie weg te breek. En ek beklei moet haar en sy laat sit my. En sy sê my so 'n mooi ding. Sy sê my, jy is geroep vir die tikrokers. Sy sê my, die is nou pynvol, maar God gaan die pyn vat en God gaan dit in destiny verander. God gaan die pyn vat en hy gaan maak dat jy 'n leier word, 'n kaptein word. En daai woorde herbou my toe weer. En 5-6 weke into die outpatient program word ek toe finally weggestuur. Die aand voor ek reep toe gaan onthou ek is met 2 van my vriende. Achus nommer 3 en Achus nommer 4. En ek sê vir hulle, ek gaan Pretoria toe, ek gaan soek werk. Ek sê hulle ook, julle gaan my nie in die hande kry nie, ek gaan my phones en goed afsit. En hulle is in a way happy vir my, hulle is in a way gemaklik daarmee. En die spesifieke dag rook ons nog en ons drink nog. En my ouers is toen in Postmasburg en hulle bel op en af en hulle stres van daar's 1 dokument wat ek nog moet gaan teken. En dit was so pynvol elke keer as ek my ma se stem moes hoor hoe anxious sy raak. Moes hoor hoe stressvol sy raak van sy wil regtig hê ek moet die ding doen. En ek loop toe met die voet uit Postdien uit na TETS se kantore toe. En ek gaan teken toe die laaste dokument wat ek moet teken. En ek kom loop weer met die voet terug en ek gaan weer aan. Ons gaan sit by 'n shanty en ons rook weer. En op daai tyd het ek ook toe by foon geverkoop van ek weet in die reep kan jy nie foon hê en ek was 'n foonverkoper om te rook natuurlik. En my mense het nie weer kontak met my nie en my ma sê my toe agterna, sy het baie gestres. Dis 8:00 ek kom nie by die huis uit nie. Ek moet 4:00 die oggend ry reep toe. Dis 9:00, dis 10:00. Ek kom nie by die huis uit nie. Ek moet môre reep toe ry. Dis 11:00 die aand, ek kom nie by die huis uit nie. My mense het nie kontak met my nie. Hulle is bang ek gaan weghardloop. Ek gaan die reep dodge. En ek kom toe eventually so 11:30. Ek gee al my vriende toe drukkies en is baie seer. Ek weet toe dit is finaal. Ek weet toe ek is op pad weg. Ek weet ek is op pad uit. En toe ek eventually by die huis kom, raak my hart so seer. Toe ek inkom, het my ma al komberse vir my uitgepak. Sy het al my rugsak gepak. Sy het alles uitgesort. En ek kry haar so diep jammer. Jy kan sien dat sy in baie pyn is. Jy kan sien dat sy baie vernederd is. En die trane sit so los in my oë. Ek is bietjie dronk, ek is bietjie gerook. Maar ek is baie emosioneel, ek is eintlik vol. Ek en my ma kan nie baie woorde wissel teen mekaar. Sy is dan verlig dat ek uitgekom het. Dat ek gekom het en sy sê my sy was baie bekommerd. Sy het gedog dat ek gaan opdag hê. En sy wys my hier is my klere en my goedjies is gepak en sy het vir my toiletries gekoop en alles wat ek gaan nodig het by die reep. En ek kon nie pyn in haar oë sien, ek kan nie teleurstelling in haar oë sien. Maar sy is my man, sy is lief vir my. En sy soek die vir my, sy wil hê ek moet verander. Sy sou my seker wou Ami toe gestuur het daai dag, of universiteit toe weer, of Amerika toe, maar hier is sy stuur haar seun reep toe. En die atmosfeer is baie laag in ons huis. En ek lê toe die aand op die bank en ek slaap ook toe nooit nie, ek lê heel aan wakker. So 5:00 die oggend kom Wieter 'n bakkie voor my huis en 'n steeds 'n bakkie. Sansabani alcohol en drugs 'n bakkie. Gaan toe uit en ek pak my goederse en ek sien my ma se oë is vol trane.
Ek sien haar hart is vol trane. My oë is vol trane en my hart is vol trane en vol disappointment. Ek klim toe in die bakkie en in die bakkie is my counselor obviously en nog 'n jong man wat ook op pad is na die reep toe. En in die bakkie sit ek baie teleurgesteld, in die bakkie sit ek as op pad Pretoria toe, baie trane, baie disappointment. Maar dankie Here vir Bethsaida Recovery Center. Dit is 'n plot geleë in Pretoria, lekker oop space, baie vrede hang oor die plek. En Bethsaida is 'n plek in die Bybel waar mense in 'n bad gespring het en hulle het genesing gekry. So ek dink ook die plek se naam was profeties gegee. Van toe ek in die reep stap het ek gevoel daar's 'n bietjie genesing wat plaasvind. Ek het gevoel daar's 'n bietjie verligting. Op 'n meer ligter noot toe ek ingaan, toe se 'n bietjie so shaky van as jy uitklim onmiddellik word jy gevat van die mense daar binne en dan vat hulle jou na 'n badkamer toe en daar moet jy jou kal uittrek. Jy moet vir jou kal uittrek en jy moet squat, jy moet poep, jy moet hoes. Laat as daar enige dwelms is wat jy saamgebring het, dan moet hulle onmiddellik uitjusteerd werk uitval of whatever jy dit gebeur het. So op 'n ligter noot, maar vir my was dit baie traumatizing. Ek ben nou voor vreemdelinge van my kal uittrek en so aan. En dankie Here, toe begin ek dag vir dag gesond raak, dag vir dag my genesing kry. Die eerste ding wat hulle jou leer in Bethsaida, step 1. Realize I'm not God. Realize I'm powerless to control my tendency to do the wrong thing. And realize that your life is unmanageable. En ek het reeds al in Postmasburg besef dat my lewe unmanageable is. En dat my addiction unmanageable is. En in die reep, toe help hulle my om te realize dat ek nie God is nie. En dat ek hierdie krag het om myself te help nie. En in die reep, niemand sê nie. Kan het aanleer, niemand sê nie. Van die kondisies vir my om reep toe te gaan was, ek het my ouers gevra dat hulle niemand sê nie. Ek was embarrassed. Ek was ashamed. My ouma het nie geweet nie, my ooms en my aunties het nie geweet nie, my vriende het nie geweet nie. Net my ma en my pa en my susters het geweet. Maar weet toe ek in die reep is, jy kry geleentheid om 'n brief te skryf aan jou ouers. En in die eerste week skryf ek vir hulle, sê almal waar ek is. God liberated me, het my onmiddellik vrygemaak. Want ek het gebesef, as ek nie mense sê waar ek was nie, dan kan ek nie getuig nie. Dan kan ek nie die pyn gebruik om my destiny vorentoe te vat nie. Toe ek eventually uitkom, onthou ek, my ma, hulle sê, my ouma die volgende dag by ons huis gekom, toe ek nog weg is reep toe. En my ouma het nie geweet waar is ek nie. En my ma sê, die oggend wil hulle nie die deure oopmaak in die huis nie. Almal in die huis huil. Almal in die huis is onder trane. Die ligte is nie aangesit nie. Almal in die huis is op hy rock bottom waar ek gewees het. Van wanneer jy verslaaf is, of wanneer jy addict is, dan is jou hele huis verslaaf. En jou hele huis is addict. En my ouma kom staan by môre in die huis, so vertel my ma my. En sy vra, waar is Fabricius? En my ma kan nie antwoord nie. Sy sê toe nee, ek het werk gaan gesoek in Pretoria. En my ma sê, daar so baie werk in Postmasburg. Of my ouma sê, daar so baie werk in Postmasburg. Wat loop soek in Pretoria werk? En my ma sê, die knop raak groter in hulle se keel en die trane is naby in hulle se oë. En my ouma sê hulle sit, ek het 'n droom gehad. En my ouma lê die droom uit. Sy sê sy droom dat ek terugkom uit Pretoria uit, terugkom huis toe. Sy sê sy sien aan die droom ek is mooi, ek is vet, ek is vol. Ek is weer myself. En sy sê aan die droom ek het 'n keyboard onder my arm en ek sê vir haar ouma kom ons gaan sing. En sy sê ek is hastig, ek jag haar aan. Sy sê ouma kom ons gaan sing. Sy sê die lied wat ek wil sing is 'n Tswana lied, maar die lied word vertel, ek staan onbeweeglik. Ek staan vas. En onmiddellik begin huil my ma en my pa. En dit was die confirmation vir hulle, dat die werk wat God begin het in my, gaan hy voltooi. En onmiddellik sê hulle my ouma, ek is in 'n reep en ek het probeer om my lewe te gaan herstel. En in die reep, soos die tyd verbygaan, begin ek my verbond en my verhouding met God.
Een van die seerste goed wat jy moet realize is dat jy fout was. Nie jou omstandighede blameer nie. Dat jy 'n addict was. En elkeen het verskillende redes hoekom hulle 'n addiction opvang. Ek sal nooit iemand kan 'n tikkop weer roep, of 'n dronklap, of 'n daggaroker nie. Want ek self is een. Ek sit net onder genade hierso. En soos hulle die journey met my deurgaan in Bethsaida en ek raak gesond, besef ek dat van die goeders wat my downfall was 'n appetite of 'n appetite for pleasure. Ek was baie lief vir plesier. Ook 'n appetite om gesien te word, in te pas. En ek wil met die jong mense praat. Ek wil hê julle moet my aandagtig luister. 'n Appetite for pleasure. 'n Appetite om in te pas. 'n Appetite om geken te word. Dit was my grootste downfall. Ek soek meer. Ek wil meer popular raak. Ek wil meer inpas. Ek wil die social butterfly bly. I want to go higher and higher and higher. En dit het my in 'n diep put gelos. Dit het my in 'n reep gelos. In my tyd in die reep, ek het 6 maande daar gespandeer. En ek het vir ewig en vir altyd geweet dat die ommeswaaiing in my mind klaar gebeur het. Die reep was maar net 'n veilige plek om bietjie te dink. Dit was baie hartseer, dit was baie vernederend. As ons altyd deel daar, dan val die trane van, dan hoor jy die oues sonder ouers gebore. Dan hoor jy die oues geryp. Dan hoor jy die ou het op die straat groot geraak. En jy kyk na jou lewe. En ek wil hê jy moet vandag na jou lewe kyk. En jy kyk na jou omstandighede en jy sien maar, ek het daar ouers, ek het daar 'n ordentlike huis. En die waardering vir my ouers en die waardering en liefde vir my omstandighede en die genade wat God op my lewe het, raak onmiddellik groter en groter. En ek kan nie wag om uit die reep uit te kom nie, want ek is besig om gesond te raak. Een defining moment in die reep is toe my pa 'n damage letter aan my moet skryf. Nou 'n damage letter is 'n kans waar hulle alle pyn wat jy veroorsaak het, as jy 'n TV gesteel het, as jy hulle se geld gesteel het, dis hulle se kans om daai brief te skryf en bietjie uit te kof. En ons sit in 'n groep en die damage letter word op my skoot neergesit. En as ek begin lees, begin my pa deur te sê die pyn of die damage wat ek aan myself veroorsaak het, as wat hom seer gemaak het. En hy sê my woorde wat ek nooit sal vergeet nie, tot vandag toe onthou ek dit. Hy sê my, I want a son of sober habits. Ek soek 'n nugter kind met nugter gewoontes. Hy sê my, jy hoef nie 'n goeie werk te hê nie. Jy hoef nie 'n graad te hê nie. Ek soek net 'n kind wat nugter is en nugter gewoontes het. En ek sê myself, al sterf ek, is dit al wat ek wil wees vir my pa. 'n nugter kind met nugter gewoontes. Ek voltooi toe suksesvol na 6 maande my rehabilitasieprogram. En my kop is reg, my siel is reg, ek is gesond. Ek het geen verslawing weer nie. Maar soos met enige verandering, as jy verander, bly die wêreld buite dieselfde. Tik is nog steeds buite, dagga is nog steeds buite, vriende is nog steeds buite, drank is nog steeds buite. Maar ek het verander. Ek sien uit, maar ek is at the same time baie bang, baie angstig. En ek dink my ouers is op dieselfde tyd excited, maar bang en angstig en versigtig. Onmiddellik het my physical appearance verander. Ek is weer geel, my gesig is weer vol, ek is skoon. En dis die een goeie ding. Maar die beste ding van alles is, ek het vrede in my siel. Die Bybel praat van that peace that surpasses all human understanding. Dit is die vrede wat ek nou het. Maar die groot vraag is natuurlijk, wat nou? Wat nou? En een van die eerste goed wat ek gedoen het is, ek het myself vergewe. En ek was nie skam van my journey nie. My storie is 'n storie van pyn, is 'n storie van hartseer, maar is 'n storie van tweede kanse en is 'n storie van genade. En ek besluit dat ek gaan passionately betrokke raak in youth ministry. Jong manne se lewens verander. Ek gaan hulle mentor.
En ek raak toe suksesvol in dit. Ek ran een van die suksesvolste jeuggroepe in Postmasburg nou. Vir die afgelope 5 jaar is ek besig met 'n combined jeuggroep wat net swel en swel. Daar's ander wat ons 300-400 jong mense in een saal het en ons juig en ons dans en ons deel die woord van die Here. Die Here seën my natuurlik ook as ek uit die reep uitkom, as mens what now? Waar werk jy? Die Here seën my, ek kry 'n baie goeie meisie in my lewe wat my verstaan, wat nie diskrimineer teen my pas nie. Die Here seën my toe ook met 'n goeie werk en 'n goeie loopbaan en ek kry standvastigheid. Die Bybel sê in Romeine, en hulle wat hy geroep het, het hy verordeneer. Die woord verordeneer beteken hy jou in posisie geplaas. Dan sê hy, en hulle wat hy verordeneer het, het hy geregverdig. En die regverdiging was daai proses toe ek in die reep was. En hulle wat hy geregverdig het, het hy geverheerlik, eindig hy hom af. En vandag waar ek hier sit, lewe ek verheerliking. Ek het my eie standvastige werk, ek het my eie standvastige gesin, ek het my eie karretjie. Natuurlik breek ons nie oor hierdie goed nie, maar ons boast oor wat die Here kan doen. En ek wil vandag diep in die lens kyk na 'n jong man toe wat nog vasgevang is in alkohol en dwelms en ek wil vir jou sê, jy kan. As jy die video kyk, as jy een van my vriende is wat nog in addiction is, wil ek vir jou sê, jy kan. Ek wil vir jou sê, daar is nie verskil tussen ek en jy nie. As maar net die genade wat vir my gevind het. En dan wil ek ook vir jou sê, jong man, jong dogter, daar is genade vir jou ook. Gee oor aan Jesus en allow vir hom om die werk te begin in jou lewe. Ek wil met 'n moeder praat wat dalk gehuil het soos my moeder. Ek wil met 'n pa praat wat dalk gevernederd gevoel het soos my pa. En ek wil sê, dit is moontlik. Ek wil sê, hou aan bid. En ek wil sê die belangrikste ding is, hou aan lief wees vir hy kind. Because love called me home. At the end of the day was het liefde wat my terug huis toe geroep het. Ek wil vir julle almal sê, my naam is Fabricius Jacobs. My storie is 'n storie van hoop. My storie is 'n storie van liefde. Dit is 'n storie van bespotting, mislukking. Maar dit is ook 'n storie van genade. En dit is 'n storie van tweede kanse.